Ons Soek Rock and Roll is 'n song wat ek geskryf het hier so by 2001, 2002 rond, toe al die backtrack artists opgekom het. Dis in die tyd wat Juanita Du Plessis en Theuns Jordaan en Patricia en al daai mense gratis shows begin doen het met backtracks, wat dit op daai stadium 'n baie groot invloed gehad het op enigiemand wat in 'n band gespeel het. The thrill is gone. The thrill is gone away. The thrill is gone, baby. It's gone away from me. You know you done me wrong. You know you done me wrong. Ewe skielik moes bands vir baie goedkoper speel as gevolg van hierdie ander klomp, en ons daai tyd was dit Anton Goosen het elke naweek in die rapport geskryf oor hoe crap is al die backtrack artists, en ons almal was die bliksem in gewees, want dit was net terrible. Dis nog voor ons almal gewoond geraak het daaraan, net toe daai musiek opgekom het en die sokkie treffer goed begin het. Jy met jou rooi rok en bandelinkie, jy met jou pragtige drammasjienkie, jy met jou vrolike teetydliedjies, jy met die sequins luister bietjie, jy met die korste en coverdientjie, jy met die klein bederfde seentjie, jy met jou ou skoolvriendjie, jy met die fakes maar luister bietjie. Dag het Dirk het 'n toer gedoen en soos ek weet nie, ek dink ons was 6 of 7 verskillende bands wat in 'n 9 slaapkamerhuis gebly het. Dit was soos Hotel California en ons het letterlik soos pap geëet. Ons het pap gebraai en nou en dan het ons 'n bietjie geld om braai ons vleis. Maar ons was so arm en kwaad vir al die ander mense met hulle kombies met hulle gesigte op die kant, jy weet. So, dis waar dit gaan. My lewe se skande was al gitaar in my hande, waarmee ek geloop het aan my sy. Ek het geloop in die donker saam met Ingrid Jonker in my voorstedelike kontry. En toe sien ek 'n plakkaat van 'n panvlyn magnaat, het roep 'n stem na my. Het gesê Sonja, ons soek na 'n ander wêreld. Die kinders is bang en verveeld. Slaan jou oë na die berge, het sal net vererger. Die grap hier raak nou te veel. Ons soek rock and roll. Om aan vas te hou. Dis nice om feel good songs te doen en dis belangrik om fun te hê, maar daar's net 'n groot deel wat baie vals is en wat ek weet nie, you're dumbing it down, hè? Ek is maar net een van daai old school mense. Ek wil, as daar 'n drum is, dan wil ek die drummer sien, jy weet. Tensy dit 'n DJ is, dan is dit okay, maar ek wil die mense sien speel. Ek is die nee in jou vernedering en ek is die leed in jou belediging. Party van hierdie mense wat met backtrack sing het amazing stemme. En dan is dit vir my soos asof jy 'n splinternuwe slap Mercedes het en dan sit jy 'n sticker agter op 'n bumpersticker. Klomp bumperstickers, dis net stupid. Of as jy 'n Toyota Corolla ry, moet jy nie magwiele koop. Jy koop magwiele as jy 'n BMW het, jy weet. Ek soek rock and roll. Om aan vas te hou. Die verskil tussen iets live sien en na 'n album luister is live, is jy deel daarvan. Jy is deel daarvan wat besig is om te gebeur en daai mense wat speel en die synergy wat tussen hulle plaasvind is besig om met jou en hulle ook te gebeur. So, ek weet nie, ek dink is maar net nie cool nie, jy weet. En ek soek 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 en ek soek. Soek en ek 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 soek. Ek soek rock and roll. Om aan vas te hou. Kanker.